Lieve gemeente, het is wonderlijk om samen met jou te kuier vandaag. En ik bid dat jij geestelijk verrijk zal worden als ons samen als geestelijke familie is, al zien ons mekaar niet. Ons wil nie, jy moet in die duister gelaat word nie. Daarom besoek asseblief ons webblad moreletta.org of ons Facebookblad of Instagram. En als je die eenies graag wil hê, skryf net 'n e-pos na nuus@moreletta.co.za. Ek dink een van Godse liefdestale is om te gee, is om weg te gee. En my collega Pieter het verlede week twee beginsels gedoen uit Paulus' brief aan die Korintiërs, 2 Korintiërs 9. En hy het gesê dat ons het offer van dank aan die Here kan bring en dat ons somme moet volop saai. Maar Paulus gaan verder met nog twee beginsels. Hy sê dat ons uit liefde met een mooi en een blije gemoed sal gee, een lekker hart sal gee. So dit wat aan die Here aan jou toevertrouw het, sê hy, gee dit met een blije gemoed. Jy is nie gedwong nie, en jy hoef ook nie te gee uit teesinnigheid nie, maar jy gee dit met een hart vol liefde en met een gesindheid dat die koninkryk uitgebrei sal word. Maar daar is nog een beginsel waarvan hy praat, en hy sê dit in vers 10. Hy sê, as jy met vrymoedigheid gee, sal die oes groot wees. En dis my gebed, vir my, vir jou, vir elke lidmaat in die gemeente, omdat ons met vrymoedigheid gee vir die koninkryk, dat ons een groot geestelike oes sal inbring as gemeente. Ons is so blij en dankbaar dat ons vanoggend kan aangaan met die reeks oor die krag in jou. En my collega Pieter Badenhorst gaan ons vanmorgen met die woord bedien. Maar net voordat Pieter die boodskap bring, kom ons as gemeente aanbid die Here heerlik saam met die volgende lied. Ons as een band sien so uit om hierdie tyd saam te wees en wees so band saam te wees en hierdie te kan loof en te kan prys. En ons is seker, julle sien ook uit om sy naam groot te maak. So kom ons loof om met ons hart, siel en met ons levens. Die wat wacht op die redding van die God van die Heilige God, die Almachtige, ek sal sê, die Here is my vesting, ek sal sê, die Here is my toevlug en kracht. En my God, wie ek vertrou, is my God. My God, in wie ek voel, al is
my God in wie ek glo, op u sal ek vertrou. Halleluja, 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 halleluja. My God in wie ek glo, op u sal ek vertrou. Maak sy naam groot. Goeiemôre, ek is Pieter Badenhorst en dis lekker om weer saam met jou te kuier rondom die woord van die Here vandag. Kom ons bid saam. Here, dit is vir ons so voorreg om in u teenwoordigheid te wees, waar ons ook al is in hierdie grendelgreeptyd. Dankie dat ten spyte van frustrasie
en dinge wat nie lekker loop vir baie van ons, dat ons weet, U is daar, U is 'n stabiele faktor in hierdie tyd, ons weet, U verander nooit, en dat ons net 'n paar minute rustig kan wees, saam met U, saam met mekaar, rondom U woord. Die gebed van my hart is, dat U vir ons so sal seën, as ons praat, en as U met ons praat. Dankie, Here. Amen. Julle, ons is by die derde Sondag in ons reeks oor die Heilige Gees met die titel Die krag binne jou. Die afgelope twee Sondae het Willem dit baie mooi vir julle verduidelik. Wat doen die Heilige Gees en wat werk hy in ons en ook wat het gebeur nadat die Heilige Gees uitgestort is in die eerste gemeente daar in Handelinge. En ek dink een van die dinge wat hy gesê het is dat die Heilige Gees hierdie mense kragtig gebruik het om te getuig en ons wil met hierdie tema vandag so 'n bietjie verder gaan oor die opdrag om te getuig. En dit kom in Handelinge 1 vers 8 net voor die hemelvaart is die laaste woorde van die Here Jesus aan sy disippels. Julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom en julle sal my getuies wees in Jerusalem sowel as in die hele Judea en in Samaria en tot in die uithoeke van die wêreld. Nou die eerste ding wat ons kan sê hieroor is dat die opdrag om te getuig is vir alle gelowiges, almal wat glo. Willem het dit mooi verduidelik, as jy glo in Jesus Christus, het jy die Heilige Gees. En as jy die Heilige Gees het, het jy hierdie krag waarvan Handelinge 1 praat om te getuig. En hierdie krag is nie fisiese krag nie, dis 'n stuk entoesiasme, dis 'n stuk ek wil, dis 'n stuk ek kan nie anders nie. Dis 'n stuk energie om ander mense by Jesus uit te bring, dan het jy dit. Dit is baie belangrik om vir mekaar te sê, dat hierdie ding van om te getuig is 'n opdrag, dis nie 'n keuse nie. Die Here sê duidelik, julle sal my getuies wees, dis 'n opdrag, ek mag nie stil bly nie. Maar hier is ook 'n ek kan nie, want jy sien, as ek deur die Heilige Gees gedring word, kan ek nie stil bly nie, wil ek praat. En een van die mooiste voorbeelde is die voorbeeld van die 12 apostels wat voor die uitstorting van die Heilige Gees doodsbenoud was en na die tyd vreesloos voor die Joodse raad staan. As hulle hulle verbied om te praat, dan sê Paulus, ag Petrus en Johannes daar in Handelinge 4 vers 19. Julle moet maar self besluit wat voor God reg is om aan julle gehoorsaam te wees of van God. Wat ons betref, dit is onmoontlik om nie te praat oor wat ons gesien en gehoor het nie. Dis 'n opdrag, ek mag nie stil bly nie. Maar as die Heilige Gees my dring, dan kan ek nie stil bly nie. Hier's 'n tweede ding wat ek vir julle wil sê oor die opdrag om te getuig. En dit is dat hierdie is God se strategie om mense by hom te kry. Sy strategie is, hy gebruik mense. Hy kon engele gebruik het om die evangelie te verkondig, maar hy kies mense. Hoekom? Omdat terug by Genesis 1, by die skepping van die wêreld, toe God alles gemaak het en hy mense gemaak het, hy gesê, ek maak mense om my te verteenwoordig, om in 'n verhouding met hulle te staan, ek maak hulle na my beeld, ek maak hulle as weerkaatsers van my liefde. En toe mense teen God gekies het in Genesis 3, het God die plan van Jesus gestuur om dit alles te kom herstel, sodat ons weer in hierdie verhouding met hom kan staan. En nou gebruik hy ons om hierdie liefde wat hy in ons harte kom plant het, oor te dra. Sy strategie is ek en jy wat glo. Ek weet, hierdie laat jou dalk skuldig voel, want jy dink, ek weet dit, maar ek doen dit nie. Ek is bietjie bang, ons het so baie verskonings, want jy sien, ou moet ons sy getuies wees in 'n gebroke wêreld, en die vyand weet dit, en hy is die verleier wat na ons toe kom en vir ons vertel, jy weet te min, jy kan nie, jy is te introvert, en hy kom met 'n klomp leuns om ons weg te hou, en die krag van die Heilige Gees binne ons te onderdruk.
Die derde ding wat ik met jou wil deel oor getuienis, is dat getuienis een woord en een daadzaak is. My hele leven is een getuienis. Jy sien, die vraag is nie, is ek een getuie of nie? Want jy is dit as jy in Jesus glo. Die vraag is, hoe getuie is jy? Jy moet 'n 24/7 getuie wees vir Jesus Christus in die lewe van elke dag waar jy leef en werk en woon. Baie mooi gedeelte wat iets hieroor sê, dat ek getuig met my lewe en dat ek getuig met my woorde, is in Jakobus 2 vers 14. Wat help het my broers as iemand beweer dat hy glo, maar sy dade bevestig dit nie? Kan so geloof een mens red? Sê nou daar is een broer of een sister wat nie klere het nie en dag vir dag honger ly, en sê nou een van julle sou vir hulle sê, mag dit met julle goed gaan? Gaan trek julle warm aan en eet genoeg, maar julle gee nie vir hulle wat hulle nodig het om van te lewe nie. Wat help dit dan? Jy sien, ek dink, wat die Christendom mees ongeloofwaardig maak in die wêreld, is dat ons een ding sê en 'n ander ding lewe. Franciscus van Assisi het gesê, jy moet elke dag van die Here getuig, en as dit nodig is, gebruik woorde, want die grootste getuienis is wat mense in jou lewe sien. Daar's 'n vierde ding wat ek met jou wil deel. Om te getuig het twee kante, een wat kant en een waarom kant. Die wat is die inhoud van die evangelie. Dis wat ons lees in hierdie boek. Dis Godse story. Maar die interessante oor die wat kant is, dat enige iemand met jou hieroor kan stry en sê, watse bewyse het jy dat God wel bestaan? Maar daar is ook een waarom kant. En die waarom kant is, hoekom jy glo. Dis baie persoonlik, dis jou story met die Here. Dit is interessant, as die Bybel praat oor getuienis, dat die Bybel elke keer terugverwys na die waarom kant toe. Psalm 66 vers 16, dan sê David, kom luister alle dienaars van God, ek wil vertel wat hy vir my gedoen het. My story met die Here met jou deel. In Markus 5 vers 19, as Jesus daai klomp duivels uitdryf uit daai ou wat besete was in Gerasa, en dan sê hierdie ou, ek wil u volg, dan sê Jesus, nee, jy kan nie saam met my kom nie, dan stuur hy hom terug na sy mense toe, en dan sê Jesus, gaan terug na jou mense toe, en vertel vir hulle wat die Here aan jou gedoen het. Gaan vertel jou story met God. In Handelinge 22 is Paulus in Jerusalem om hom te verdedig dat hy met die heidene nasies werk, en in Handelinge 26 is hy voor koning Agrippa. En dan sê Paulus dat die Here vir hom gesê het in al twee hierdie gevalle dat hy 'n getuie moet wees van wat jy van my gesien en gehoor het. Vertel jou story met my. Jy sien, enige een kan met jou stry oor is Godse story waar, maar niemand kan met jou stry of jou story waar is nie, want daar lê die krag, want dis wat jy beleef het met God. Die krag lê in die waarom. En dit is so julle, jy sit hier en jy sê, ek hoor, maar ek het 'n paar goeie verskonings, verstaan jy? Ek ken nie hierdie story goed genoeg nie, ek kan nie eers een teksvers aanhaal nie. En weet jy wat, ek het nie eintlik 'n story nie, ek het nie regtig my eie story nie. Kom ek vertel gou vir julle 'n baie interessante verhaal van 'n Amerikaner wat hierdie passie het om mense by die Here uit te bring. En hierdie ou het gesê, wie wat, jy moet so voorbereid wees, dat jy op enige plek waar jy kom, God se story met mense in 30 sekondes sal deel. Toe vertel hy hoe hy iewers op reis was in een van die Amerikaanse state, en hy is honger die middag hier by 1 uur se kant, en hy stop somme by een van hierdie kettingwinkels waar jy hamburger kan koop, en hy stap in, en dis 'n langerige tou, en hy wag nou maar geduldig, En
Toe hy voorkom, sê hy vir homself, die tou is lank, ek het 30 sekondes, terwyl hierdie vrou wat my help hier agter die toonbank, vir my kaart gaan vat en my hamburger gaan bestel. En hy sê vir hoorie, kan ek gou vir jou 'n vreeslike mooi storie in 30 sekondes vertel? En sy sê, seker meneer, en hy sê, hierdie storie is God se storie. God wat die heelal gemaak het en die aarde met mense en vir mense lief is en met mense in 'n verhouding staan. En toe kies mense teen God en hulle draai hulle rug op God en die wêreld verval en die wêreld is vol ellende en swaar kry en seer en pyn wat ons allemaal aan ons lywe voel. Maar God bly getrou en toe stuur hy sy seun Jesus Christus om alles te kom verander en ons te kom verlos van hierdie pyn en die ellende. En as jy in hom glo, is jou lewe nooit weer dieselfde nie. 30 sekondes verby, hy groet haar vriendelik en hy vat sy pakkie en hy stap uit. Jy sien, die story is eintlik baie makliker as wat jy dink. Om God se storie te vertel, moet jy net 4 punte onthou. Punt nommer 1, God is die skepper van alles. Hy het mense geskep, hy is vir ons lief, hy staan in 'n verhouding met ons. Ons moet sy liefde weerkaats. Punt nommer 2, die mens is verlei deur die vyand, hulle teen God gekies, hulle die rug gedraai, hulle band met God is verbreek en die wêreld is een nagmerrie van ellende en pyn. Punt nommer 3, God stuur Jesus en Jesus kom vir alles, kom verander alles. Hy sterf, hy staan op en as jy glo, is dit nooit weer dieselfde nie. Punt nommer 4, deur Jesus word my lewe verander. Ek verander, ek is 'n nuwe mens, ek het 'n verhouding met God en die Heilige Gees in my gee my die krag om weer ander te vertel en ek het die ewige lewe want Jesus kom weer. Hoe moeilik kan dit wees? Jy sê, jy het nie 'n story nie. Jy het 'n story. God se story het 4 punte. Jou story het 3 punte. Punt nommer 1. My lewe, voordat ek Jesus aangeneem of in my hart ingenooi het. Ek kon geweet het van hom. Ek kon selfs in die kerk groot geword het. Maar daar was geen betekenis nie. Of ek het hom nooit geken nie. Punt nommer 2. Die dag toe ek Jesus ontmoet en besef, ek moet hom in my lewe innooi en alles verander. Punt nommer 3, my lewe na Jesus. Dit kan wees dat dit nie altyd maklik is nie, maar dat ek weet dat hy daar is. En met 'n kombinasie van God se storie en jou storie, hoop ek dat die Heilige Gees jou so gaan inspireer, dat jy nie anders kan as om te vertel daar waar jy leef elke dag nie. Die 5de ding wat ek met jou wil deel, is dat om te getuig is soos om saad te saai. Jy sien hoe of wanneer en of die saad opkom, het niks met jou te doen nie. Jy saai net, daai is God se kant van die proses. In Romeine 10 skryf Paulus dit verskriklik mooi, daar in vers 13. Hy sê, want elkeen wat die naam van die Here aanroep, sal gered word. Maar hoe kan 'n mens hom aanroep as jy nie in hom glo nie? En hoe kan jy in hom glo as jy nie van hom gehoor het nie? En hoe kan jy van hom hoor sonder iemand wat preek? En hoe kan iemand preek as hy nie gestuur is nie? Luister mooi na die woorde wat in hierdie versie so op mekaar volg. Gered, aanroep, glo, hoor, vertel, stuur. Eintlik moet jy van onder af begin. God stuur my en jou, sodat ons kan vertel, sodat iemand kan hoor, en iemand kan glo, en God kan aanroep en gered kan word. Maar tussen hoor en glo, gebeur daar iets. Jy sien, jou deel van die storie is stuur, vertel en hoor, en dan is jy klaar. En dan neem God deur sy gees oor, en hy laat iemand glo, en hom aanroep, en tot redding kom. Weergeboorte, bekering, dis God se werk. Maar die storie van die Amerikaner in sy hamburgerwinkel is nie klaar nie. Hy vertel dat hy 2-3 jaar later
in een ander staat van Amerika, wie in diezelfde positie is, waar hy rij en stop bij een ander winkel om weer iets te koop vir eten, een ander kettingwinkel, ik denk is die hoender een. En hij zei, hij stap in en daar is niemand in die tuin nie. Hy sê en hy dink, vandag het hy kans om met die vrou achter die toonbank langer te gesels. En hy gaan staan en hy groet en hy sit sy bestelling en hy sê, het jy tyd dat ek gauw met jou een story kan deel? En sy sê, seker meneer, en hy begin, soos die vorige keer, om te sê, hierdie story is oor God. In die volgende oomblik, toe bars hier die vrou achter die toonbank in trane uit. En sy sê, weet jy wie is ek? Ek is die vrou vir wie jy 3 jaar terug in een ander winkel, in een ander staat van Amerika, hierdie story in 30 sekondes vertel het. Jy is my geestelike pa geworden die dag, en ek het nie geweet, gaan ek jou ooit weer sien nie, en hier staan jy voor my met dieselfde story. Kom, ek vertel jy wat met my gebeur het. Ek is daar die dag na die 30 sekondes story huis toe, en daai aand, het ek net geweet, my lewe was nooit reg nie. Ek is ongelukkig. Al die moeilikheid waarvan jy gepraat het, kon ek vir jou opnoem. En ek het daai aand, sonder dat ek weet hoe, sonder dat ek God regtig ken, en van Jesus geweet het, op my knieën net gegaan, en is gesê, God, hierdie ou het gesê, as ek met u praat, en Jesus nooi, dan gaan my lewe verander. Ek doen dit nou. Dit was 'n Saterdag. Die volgende ochtend het ek vroeg opgestaan en aangetrek en om die hoek gestap na een kerk waarby ek elke dag voorbij stap op pad werk toe. En daai sondag het ek ingegaan en by die deur het een vrou gestaan en vir my gesê, jy is niet hier rond. En ek het gesê, ja, help my asseblief. En daai vrou het my gehelp om Jesus aan te neem en my lewe het verander soos jy my gesê het. En dit was nog nooit weer dieselfde nie. Dankie Here dat ek jou weer vandag kan sien. Die 6de punt, en dis die laaste punt waaroor ek met jou wil praat vandag is, hoe weet ek met wie moet ek praat? Ek dink jy het al soos ek baie besluit, miskien moet ek met daai ou praat, miskien moet ek my buurman bel, en dan doen jy nie, want jy dink dis nie die regte tyd nie, of wat gaan die ou sê, en dan los jy, en dan voel jy skuldig. In Lukas 10, dan stuur Jesus sy disippels uit 2:2, en dan sê hy, gaan, en wat hy eindelijk in die eerste paar verse vir hulle sê, gaan asseblief net sonder bagasie. Jy het niks nodig om saam te vat nie, behalwe my story en jou story. Want jy ken my story en jy het 'n story met my en dis al wat jy met jou saamvat. En dan sê hy, as jy gaan, kyk met nuwe oë, gaan met 'n koninkryksperspektief, leef om te sê ek leef, om te weet met wie moet ek praat. En hoe gaan jy weet, oral waar jy kom, spreek vrede uit oor hierdie huis, sê Lukas 10 vers 5 en 6. Ek lees dit. As jy in 'n huis kom, moet jy eerste woorde wees, vrede vir hierdie huis. As daar iemand woon vir wie die vrede bestem is, sal die vrede op hom bly. So nie sal dit na jou toe terugkom. Jy sien iewers wag daar vir jou 'n persoon van vrede in jou lewe. By jou werk, in die winkel waar jy jou kredeniers koop, by die skool waar jy skool gaan as lockdown weer verby is, selfs dalk in jou huis, in jou eie familie, oor die draad na die buurman toe. Dalk is die persoon van vrede, die ou wat die afgelope paar weke, elke week vir jou jou online inkopies by jou hek kom aflaai, maar jy dit net nooit geweet nie, want jy is nie ingestel met 'n koninkryksvisie op God wat 'n persoon van vrede stuur en klaar voorberei het vir jou nie. Dit is so maklik om net met nuwe oë na jou lewe van elke dag te kyk. Ek het vir baie jare vir die Here gesê, wys my en sê my, en ek het na baie lang tyd agtergekom, dat hy lank al vir my wys maak, het dit nooit raak gesien nie. So wat die Here met my gedoen het, is dat hy my so hans of 'n ding sal gee oor enige iemand wat vreemd is op enige plek. En toe ek het begin toets, het ek besef, dis 'n persoon van vrede. Jy moet met hierdie persoon praat. Elke keer is dit nog vir my ongemaklik, maar ek het geleer om gehoorsaam te wees en ek kan jou die een story op die ander vertel wat gebeur. Een story. Een Sondag,
toe ek in Ina kerk toe kom, Ina is bietjie siekerig, sy hoes, sy sê, ons kan nie voorsit vandag nie, en ek sê, nee, ons gaan sit daar achter iwer daar, langs die klankkas, dan kan jy makkelijk uitstap as jy hoes bykry, so ons sit op 'n plek waar ons nooit sit nie, en toe ek die oggend gaan sit, so 2 rye voor my sit 'n jongman, en ek ken hom glad nie, en ek sien hom net, in die hele erediens, is het of ek die hele tyd teen hierdie ou vastkyk, en die Heilige Gees vir my sê, person of peace, gaan praat met hierdie ou, en ek dink, ach, hoe simpel gaan dit nou wees, as ek nou hier afstap, en sê hallo, en dis nou ek, en toe die erediens verby is, staan ek op, en ek loop, en ek draai om, en ek sê vir Ina, kry jou buiten, en ek draai om, en ek kry hierdie ou nog in sy bank, en ek klop hom so op sy skouer, en ek sê hallo, ek's Pieter, en hy sê hallo, ek's Matt, ek sê, hoorie man, hier is nou vreemd, maar die Here het my nou net, jou nou net in my kop gesit vandag, en wat van ons drink 'n koffie? En dis wat die wonderlikste pad met Matt begin het. Maar Matt is hier om sy story self met julle te deel. Matt, dis baie lekker dat jy hier is. En julle, ek het nou vir Matt aan die diepkant ingegooi. Dis sy eerste keer hier voor het om kameras. So hy is op die gespanne, ongemakkelijk. Dis fine, Matt, ek is net so blij dat jy hier is. Jy het nou my deel gehoor. Nou gee ek oor na jou. Nou vertel jy maar van wat daai skouertik met jou gebeur het. Ja, dit was ook op 'n plek in my lewe wat ek besef het. Ek moet, ek kan nie meer op my eie krag en staat maak nie, so het ek ook gebid, en die Here sê vir my, hoorie, dis dat jy weer terug gaan kerk toe. Ek het daai oggend besluit, nee, dis reg, ek is kerk toe, en soos Dominee Pieter sê, ek het weggekruip daar achter in die donker hoekie, en die preek geluister, en toe die preek klaar is, toe word daar op my skouer getik en gesê, hoorie, die Heilige Gees sê, ek moet met jou gesels. En ek dink toe nie, jessie, dis nou vreemd, en, maar ja, kom ons hoor nou, en hy sê, ons moet koffie drink, ons moet 'n koffie drink. Ek dink toe, joh, okay, nee, dis nou 'n vreemde versoek, en is, maar kom ons gaan drink 'n koffie, kom ons kyk, hoe gaan dit, en die week aan het ons gaan koffie drink, lekker gesels, wie is jy, waar kom jy vandaan, wat is jou agtergrond, wat het jou gebring tot waar jy is, al die goeders. 'n week al later toe, het die Heilige Gees weer op my skouer getik en gesê, hoor hierso, ek dink is dat jy na 'n klein groep, by 'n klein groep aansluit. En ook weer geskop en gebeklei daarteen, maar sonoggend in die kerk, ek dink Jan Loot nog gepreek, gesê, hoor hierso, as jy nie by 'n klein groep aangesluit het nie, gaan Toonbank 5 toe, skryf jou naam daar neer, sluit aan by 'n klein groep. Ek dink toe, okay, dis reg, jy weet, ons luister na die Heilige Gees, ons doen dit. Gelukkig hierdie keer gaan iemand nou leiding neem, ek hoef nou nie meer, jy weet, leiding te neem nie, en ek gaan skryf my naam op die briefie, hulle sê, kom woensdag aand by, of maandag is maandag aand by mekaar, en kom maar aan, en toe ek, nou besluit ek weer, ek gaan vroeg al in, en dan kan ek weer achter in die galerij sit, dat ek bietjie wegkruip, wraggies, hier is Dominee Pieter weer daar, en so blij om te sien, hallo, wat maak jy, nee, hy bied die kursus aan, ek sê, ja, hier gaan ons nou, en hy bied toe nou die klein groep kursus aan, en 'n klomp mense daar so, en allemaal word in groepies ingedeel, en Ian Dubri is ook daar, en Ian Dubri kom stel homself voor, hallo, aangenaam, en Ian Dubri sit in ons groepie, en ek is so bly, klomp nuwe vriende, en klomp mense, en Ian is daar so, en Dominee Pieter kom nader gestap, hy sê, hoorie so, Ian, ek wil jou guns, wil jy nie na die groepie toe gaan nie, en Dominee Pieter klap my so op die rug, hy sê, en ek wil julle net voorstel in julle nuwe groep, leier Matt, dis jou groepie, dis Matt. Ek dink toe, ach, jene toch, okay. Weer eens in die diepkant gegooi, dis reg, kom ons swem, ons trap water en ons doen hierdie ding. En ja, vir 'n jaar of wat het ons aangegaan met dit. En ek en 'n vriend van my in die klein groep, Aurean, en het besluit, ons wil onsself bietjie verryk en die volgende stap doen. Ons gaan die Deel Jesus kursus doen. Die EE3, die Deel Jesus kursus doen. Ons het ingeskryf, ons het daai kursus gedoen, so met Harry en Jacobus hulle, en ons het vlak 1, 2 en 3 gedoen, en nadat ons die kursus gedoen het, weer nog steeds met die klein groepie gewerk het, en lekker pad gestap het, geestelik gegroei het ook, met die klein groep op 'n punt gekom, wat hulle ook besluit het, want hulle wil ook geestelik verder groei, en ek stel toe voor, ek sê vir hulle, hoorie so, dan stel ek en Rian stel definitief voor, dat julle die Deel Jesus kursus doen. En so skryf ek toe nou my klein groep in, wat ek toe nou op die skouer mee geklop is, en die Heilige Gees sê, okay, nee, maar is nou weer tyd, dat jy opstaan en leiding neem, skryf toe die hele klein groepie in, by die Deel Jesus kursus, en het was nie lang daarna nie, toe die
ou Kobus gebel het en Harry en sê, hoorie, doe my gins, Matt, wil jy nie net vanavond, ons gaan nou uitgaan op een uitreik, wil jy nie net vanavond deelneem en leiding neem by hierdie uitreik? Nou, ek dink toe, ach, jene, hier gaan ons alweer, kom by die kerk aan, en gelukkig is ou Ivan is ook toe nou daar so, en ek en Ivan stap toe saam, en ons sê neer is reg, kom ons vat nou die groepie, en ons gaan doen een uitreik, ons is toe nou sommer hier na een winkelcentrum toe hier nabij, en by die winkelcentrum ook gekom, en eerste paar keer raak geloop, en ek sê vir Ivan, weet, vat jy nou leiding, staan jy nou voor? Ivan doen die bediening, en hy preek, nie preek nie, hy gesels met hulle, en die paar keer, weet, skop en stryf bykie, maar eventueel gaan hulle toe oor en oorgawe. En ek dink toe, ek nie, dis reg, jy weet, ons vat die volgende oukie, en ons stap daar na die gym toe. Hier kom een jong man nader gestap, en ek besluit, ek kry weer die tik op my skouer, wat sê, hoorie Matt, ek dink, jy moet hierdie ene vat. En ek stap nader, ek stel myself voor, die oukie se naam is TK, en ek sê, aangenaam, jy weet, gaan jy kerk toe? Hy sê, ja, nee, hy gaan kerk toe. Ek sê, yes, hier is dan nou makkelijk. Gaan jy, jy weet, het jy een klein groepie? Ja, nee, jy sê, hy het een klein groepie. Ek sê, maar dan sit fantastisch. Hoor jy so, ons is nou van die kerk, en dis hoe dit werk, ons is nou met die deel Jesus Christus bezig, kan ons een piekje gesels met jou? Hy sê, nee, definitief. En ek sê, hoor jy, wil jy, kan ons vir jou bid? Ja, nee, jy sê, ons kan vir hom bid. Ek en Ivan is daar, en ons begin vir hom bid, en daar gaan hy in manifestatie in. Oe dop om, kakebeen begin bewe en begin praat en ruk en plik en Ivan treed in, ons begin toe nou voor hom bid, specifiek dat die kettings moet losgemaak word, dat hy moet verlos word daarvan, en in die gebed met die krachtige naam van Jesus is het soos een elektrische plug wat jy trek, so hele lyf raak soms so lam, val daar op een bank neer, gelukkig je display unit waar daar staan, val op die bank neer en hy word wakker, hy sê, jy mense het vraag om verskoning en skies, ek weet nie wat het nou gebeur nie, ons bid toe nou weer vir hom en sê, hoor die, jou hart vir die Heere gee, hy sê, ja, asseblief, en daar gee hy homself sy hart vir die Heere, en hy gaan toe nou in oorgang in. En as ek moet terugkyk van waar ek begin, tot waar ons vandag staan, van waar ek begin, tot waar ek vandag staan, het ek in die begin weggespring en vir die Heere gesê, weet wat, ek kan nie meer nie, Jesus take the wheel, Jesus vat die wheel, ek kan nie, ek is nie sterk genoeg nie, tot waar hy vir my gesê het, gaan kerk toe, gaan klein groep toe, jy gaan mense na die Heere toe lei, moet ek net sê, Jesse, alle glorie aan God. Dis amazing, Matt, dankie, ons waardeer so, dis so lekker dat jy jou story met ons kom deel het. En dis eindelijk maar wat ons vandag vir mekaar gesê het, dat die Heere kom sê, Handelinge 1 vers 8, jylle sal my getuies wees, en ek sal op jou skouer klop om jou daar te kry, want dis wie jy is en dis wat jy moet wees. En ek kan jylle waarborg, Matt gaan nooit weer terugkyk nie. Hy is gehoek, hy het die passie in sy hart, Heilige Gees dring om, en dis hoe die Heere werk. Wees net gehoorsaam, luister, maak seker dat jy hoor, en mag die Heere jou so sien in hierdie week, as jy met die koningskryksperspektief gaan kyk, en wag, dat die Heere vir jou sê, met wie moet jy sy story en jou story deel. Heere, so dankie. Dankie vir die wonderlijke voorreg om u kinders te kan wees. En as daar vandag iemand sit wat sê, ek het dit alles geweet, maar ek het dit nog nooit gevat nie. Dat as hy vandag hoor, hy soos Romeine 10 sê, sal glo en u sal aanroep en u sal innooi en gered sal word en sy lewe nooit weer dieselfde sal wees nie. Ons vertrou u vir elkeen wat luister en onseker is. En Here, ek vertrou u vir elkeen wat luister en u ken, dat u vandag vrese en angs en leuns weggevat het rondom die opdrag en die dringendheid hier binne in ons, dat ons nie anders kan as om te praat oor Jesus en sy redding en sy waarheid in hierdie wêreld nie. Here, sal u elkeen van ons kom tik op ons skouer, sal hy vir ons met nuwe oë laat kyk na die wêreld. Heilige Gees, sal hy oor ons vrese en ons bang wees en ons verskonings kom en ons lei na die persoon van vrede wat hy vir ons uitgekies het vir hierdie week wat voor ons lê. Dat ons 'n verskil kan maak in die koninkryk en dat ons mense kan saamvat hemel toe eendag as hy weer kom. Dankie Heilige Gees vir u krag in ons. Ons eer u. Amen.
Het was so lekker om samen met jou te kuier vandaag. En als ik mijn handen oplig en die seën uitspreek, dan is het hierdie God wat jou gemaakt het en jou gered het en sy geest vir jou kom gee het wat sê, ek is bij jou als je hier opstaan en met een nieuwe perspectief die leven gaan vat, waar je my story en jou story met iemand gaan deel. Die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God ons Vader en die gemeenskap van die Heilige Geest is en bly by elkeen van julle. Amen. Vrede vir jou, goeie week, ons sien mekaar volgende Sondag weer.